Goeie Naand, ek hoop het gaan goed met jou en met jou geliefdes. Daar is soveel gebroke verhoudings, feitlik daagliks verneem ek van vriende wat baklei of kwaad is vir mekaar, mense wat vertrou is en ander in die steek gelaat het of besteel het. Dan praat ons eers van huwelikke wat op die rotse land nie en die ewige twis in families tussen broers, susters of ouers nie. In die kerk ervaar jy seer kry, in jou huis, in jou vriendekring, in jou werksplek. Dit skep regtig ware gedagte dat die duivel besig is om oorhand te kry. Wat het geword van liefde, eensgesindheid en saamwoon in vrede? Wat het geword van ons diens en antwoord aan God met ons leefwyse en verhoudings? En Koning Dawid het baie van hierdie onmin ook ervaar. Soveel wou hom doodmaak. Sy eie seun Absalom ook. Die volk in kampe geskeer. Hoeveel keer moes hy nie vlug of wegkruip nie? En dan skryf hy 'n pelgrimslied. Psalm 133. Hoe goed, hoe mooi is dit, as broers eensgesind saamwoon. Dit is soos reukolie wat van die kop af in die baard afloop, in die baard van Aaron, af tot by die soem van sy klere. Dit is soos die dou van Hermonberg wat op die berge by Sion val. Waar broers so saamwoon, skenk die Here sy seën. 'N lang, lang lewe. Mag jy vanaand in jou geselsie met God, jou lewe in sy hande plaas, en vra dat jy ook die goedheid en die mooiheid kan ervaar, waar broers in eensgesindheid saamwoon. En mag die Here, jou God, jou seën, om die verskil te maak tussen die gebroke mense, sodat sy liefde en vrede kan heers. Hy het jou so nodig. Amen. Nagsê Here.